Is jy 'n tuisbly mamma wat van die huis af werk en jou besigheid bring nie regtig vir jou genoeg kapitaal in om al jou rekeninge te betaal of om ekstra in te sit in die huis nie en jy weet nie meer wat se kant toe nie? Nou mamma, dit is presies waar ek was. Ek het 4 maande terug, toe sit ek hier in my kantoor waar ek nou is en ek het baie hard gewerk. Ek is besig met 'n oorbelreeks wat ek self maak en ek het ure hier gesit en spandeer en ek het net nie regtig verkope gehad op dit nie en ek was so excited om hierdie oorbelreeks te launch en daar was net nie navraag vir dit nie, want die mark is vol. Nou mamma, as jy dalk in 'n situasie sit waar jy van die huis af werk en jy doen miskien, arts and crafts of ietsie in daai lyn, dan sal jy weet daar is nie regtig aankope in dit nie. Jy gaan sit by markte vir die hele dag en daar kom miskien 5 of 4 kliënte verby en koop ietsie. Nou mamma, ek was moeg om te sukkel om geld in te bring van my kant af. Ek was moeg om vir my kinders te sê, nee, ek kan julle nie vandag bietjie treat met 'n roomys nie. Ek was moeg om nie my man te kan help finansiëel nie en ek het dus daarom begin met 'n digitale besigheid. Nou mamma, dit het my lewe heeltemal verander. En as jy graag vandag wil voel jy wil jou eie digitale besigheid begin, maar jy weet nie hoe om dit te doen nie, sit vir my in die comment section blueprint en ek deel met jou 'n proven blueprint wat werk.